Ag, 'n hartlike goeiedag. Staan nie weer in sien die woord en ons praat so 'n bietjie oor die geestelike wêreld, geestelike dinge. Wat gebeur daarna? Wat gaan eendag gebeur met die wederkoms van die Here Jesus? Wat gebeur met hierdie aarde? Wat is se verwagting soos met het en daai klas van ding nou. In vorige boodskap, uh program het ek geëindig in Lukas 16 spesifiek vers 24 en ek wil aanlees in Lukas 16 want ons het al klaar soveel interessanthede raak gelees as ons net aandagtig hierdeur is en hoe sluit dit aan by vele ander gedeeltes wat die Bybel praat? van selfs in die dood en die doderyk terwyl jou liggaam in die graf is gaan jou siel jou innerlike na die dood en die doderyk toe waar daar al reeds smarte is waar al reeds vlam is waar al reeds vuur is dit is die eerste dood en die tweede dood is die pool van die vuur wat eendag gaan plaasvind met die wit troon oordeel die finale oordeel van die wêreld nadat die Here Jesus gekom het en hy het gesê hierdie hemel en hierdie aarde vlug ook weg en hy word toegerol. Dit is wat God in die begin gemaak het. Alhoewel God dit gemaak het, dit het ons in Hebreërs 1 gelees wat aansluit by Psalm 102 wat hy sê die Here het wel alles gemaak, maar hy gaan dit vernietig want God kan maak met sy handewerke wat hy wil, soos hy wil en wanneer hy dit wil doen. Nou kom ons lees aan vanaf vers 25. Maar Abraham antwoord hom kind, onthou jy dat jy jou goeie dinge in die lewe ontvang het en so ook Lazarus die slegste En nou word hy getroos, maar jy ly smarte. Kom ons lees vanaf vers 26. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hiervan wil oorgaan na julle nie kan nie en die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. So hiersou sê Abraham vir hom, daar's 'n geweldige kloof tussen ons en julle en die wat van hier af, dit is nogal interessant dat Abraham sê, die wat van hier af, van die hemel af wil oorgaan na julle toe kan nie en wat van hele af wil oorgaan hiernatoe kan ek nie kan nie nou dink ek by myself hoe hoekom wil mense dan van of siele innerlike mense dan van die hemel af die hemelse mense oorgaan na die hel toe dit maak nie sin nie want hulle sien hoe lei die mense martel in die, die doderyk op hierdie stadium praat die Bybel van die doderyk nou dalk sou van daardie persone van hulle mense dalk miskien kon herken het. Dalk sou hulle van hierdie persone wat in die smarte is, waar uitgehaal het na die koninkryk van God toe sodat hulle daar vertroos kan word. Dit is 'n moontlikheid, dit word nie vir ons geskryf nie, maar is net 'n interessante opmerking wat Abraham hier gemaak het. Hulle wat van hier af soen toe wil gaan. Ander woorde, hulle wat siele daar wil kom uithaal na die hemel toe en Dit alleen spreek van ons baie boekdeel dat jy alreeds jou besluit op aarde moet kom maak. Daar is nie 'n tweede kans nadat jy te sterwe gekom het hier. Dit is wat Abraham, dit is wat die Here Jesus sê wat Abraham vir die ryk man sê. Daar's nie 'n tweede kans nie. So ons kan nie hier mense vat wat oor gaan na hulle toe om hulle te kom haal en oor terug te bring na die hemel toe nie. So jy moet alreeds op aarde jou besluit maak. Hy sê hierdeur net deur hierdie stelling dat die besluit Na die dood is finaal, daar is nie meer 'n verandering nie. Die wat in die doodryk is, kan in die hel is, in die vlamme is, kan die hemel toe gaan en die wat in die hemel is, kan die hel toe gaan om die mense wat in die hel is ook weg te bring en oor te bring na die koninkryk van God toe nie want hy sê die kloof is so groot dat niemand heen en weer kan gaan nie nou moet dit 'n geweldige groot kloof wees want die geestelike wêreld is 'n wêreld van onbeperktheid en krag en heerlikheid en majesteit is dit nie goddelik om hierdie dinge te verstaan en in te sien as mense net so aandagtig hier deurlees en hulle vra die, die Here net om die woord die skrif vir ons duidelik te maak nie want ons het nie nodig om in dromerye en fantasie en dinge te verval nie. Ons moet net lees wat hier staan. Dit sê so aanvaar en dis jy het so aanvaar, dit is wat die woord van die Here sê, as jy reg hoor, as jy reg verstaan, dan sal jy nog byvoeg met dit wat jy reg verstaan, prys die naam van die Here. Kom ons lees van vers 27. En hy sê ek bid hê dan Vader, nou kom hy nie op die een kant reg nie. Hoor nou sy verdere gesprek. Dis nou die ryk man en die woord. En hy sê ek bid hê dan Vader om hom na my Vader se huis te stuur. Want ek het vyf broers om hulle dringend te waarsku sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. So hiersou kom hy en hy sê stuur dan vir Lazarus na my huis toe. Nou hierdie gedeelte onmiddellik as 'n mens hierna praat dan wonder ek dan dan dink 'n mens baie keer dalk mis Lazarus aan hierdie mense kom verskyn het want ehm um, Ons kry baie in die Ou Testament ons sien ook hierso in ehm um, met 'n koning sou toe die Here hom verwerp het hierso in 1 Samuel kom ons lees net geraas so in 1 Samuel sien ons hierso in 1 Samuel 28 die Here natuurlik vir Saul verwerp het en hy was in 'n benoudheid gewees en Samuel was al op hy stadium uh, dood gewees het hy na die toowerheks van Endor toe gegaan om um Samuel se gees op te roep en hierso's lees ons dit so vanaf vers 13 af kom ons lees net gou daai paar skrifte en die koning antwoord haar wees nie bevrees nie maar wat sien jy en die vrou sê vir Saul ek sien 'n boonatuurlike wese uit die aarde opkom hy vra haar toe Hoe is sy voorkoms en sy antwoorde. 'n Oue man kom op met 'n mantel om. Toe sou begryp dat dit Samuel is, buig hy met sy aangesig na die aarde toe en val neer. En Samuel sê vir sou, "Waarom vind rus jy my neer my te laat opkom?" Goed, so hierso sien ons, daar was 'n tweede besweder wat die gees van Samuel opgeroep het. Nou is dit dieselfde tipe van ding waarna Ehm um, hierdie rykman verwys het of is dit wel iets anders dan kom ons lees gou verder om te verstaan wat was die bedoeling gewees van die rykman hoe moes lasarus nou aan sy broeders verskyn het wat wel op aarde was Hy sê toe sê Abraham vir hom hy het Moses en die profete laat hulle na die luister maar antwoord nee vader Abraham as iemand uit die dode na hulle gaan sal hulle, hulle bekeer maar hy sê vir hom As hulle aan Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie al sou iemand uit die dode ook opstaan. So hierso sien ons baie duidelik as 'n profetiese woord van die Here Jesus al het hy opgestaan met sy liggaam uit die dood uit en aan die mense verskyn sal nog steeds hy glo natuurlik as sy disippels geglo en ons glo ook vandag. So hierso praat hy spesifiek van iemand wat uit die dode met sy liggaam opstaan soos die Here Jesus Christus met ander woorde wat weer lewend geword het. Nou die Here Jesus het ook Lazarus sy vriend ook opgewek uit die dood uit. Hy was hy was dood gewees en sy liggaam het weer opgestaan dan uit die dode uit en hy het weer aangegaan soos 'n normale mens. So dit was die bedoeling van die ryk man. Dit was nie om aan hulle te verskyn in 'n geestelike vorm of dat iemand die dode moet oproep en daai klas van ding nie. So dit het niks met dit te doen nie. Hy het spesifiek vir Abraham gesê, maar as hy die dode kan opstaan en hy kan weer aangaan en hy kan weer be, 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 be begin aanbeweeg sus is 'n normale mens en hy kan ook getuig van ek het hierdie na-doodse ondervinding gehad ek het hierdie skyn dood gegaan Dan sal die mense wel in hom glo. Nou Abraham sê, hulle hulle die wet van Moses en die profete, laat hulle na die luister. So al staan iemand uit die dode op, al gebeur daar 'n wonderteken. En nou die grootste en die kragtigste menslik gesproke, uiterlik gesproke wonderteken wat kan gebeur as wanneer iemand dood is en hy staan uit die dood uit op. Dit is 'n geweldige getuienis en daai persoon kan ons kom vertel van die naamals en mense kan getuig hy's dood gesertifiseer. Lazarus, Jesus Lasarus se vriend wat vir 2 dae toe hy by die graf gekom het, was Lasarus al 4 dae dood. Hy het al begin reik. Wat 'n kragtige getuienis. En ons sien as gevolg van Lasarus se getuienis, het hy die het die skare saamgestroom in Jeruselem en juis as gevolg van sy getuienis lees ons ook in die woord van die Here en dit is nou nogal Eindelik 'n interessante gedeelte. Kom ons uh, lees net goudskrif. Ek het nou so 'n paar Sondae gelede so bietjie hieroor bedien uh, die, um, en ek wil hê u moet gerus daarna gaan kyk. Die 1 Oktober het ek wel hier van bedien 2017, uh juist oor die gedagte waar Jesus vir Lazarus opgewek het uit die dode. Nou dit lees ons hierso in Johannes 12 wat hy sê van nou vers 9 en 'n groot menigte uit die Jode het verneem dat hy daar was en het gekom nie alleen ter wille van Jesus nie maar ook om Lazarus te sien wat hy uit die dode opgewek het en die owerstes het besluit om Lazarus ook om die lewe te bring omdat baie van die Jode deur hom weggegaan het en in Jesus geglo het so hieso sien ons Jesus wek vir Lazarus uit die dode op Hy trek hierdie skare saam want net daarna was hierdie intog van Jesus in Jeruselem gewees. So as gevolg van die opwekking van Lazarus het almal hierdie getuienis gehoor en hulle begin saamstroom. Hulle wou ook by Lazarus hoor wat het hulle wou seker uitgevind het wat gebeur in die lewe hiernamals. Wat watse ondervinding het jy in die dood gehad? Kom vertel vir ons 'n bietjie. En as gevolg van daardie getuienis het baie mense dit menigtes het saamgestroom. Toe kom die Fariseërs en hulle sê ons gaan Lazarus doodmaak. So hulle was van plan, net soos met Jesus, was hulle ook van plan om later is Jesus se vriend dood te maak en daar ons lees ons dat hy beskerm was of dat dit wel gebeur het nie maar nietemin so dit beteken nie wanneer jy getuienis van die Here het en dit is die kruks van die saak dit is die boodskap wat daar lê so dit maak nie saak wat se getuienis jy partykeer as gevolg van die kragtige getuienis wat jy in die Here het dat jy vervolging teen jou in die lewe geroep word en dis wat die woord van die Here sê ons moet dit nie as iets vreens beskou wanneer 'n vuurgloed van vervolging teen ons kom nie prys naam van die Here. So wanneer ons kyk na die gelykenis van Lazarus, dan sien ons ook dat Abraham sê al, as hulle nie na die woord van die Here, die suiwere woord van die Here gaan luister en hulle bekeer as gevolg van die woord van God wat hulle verstaan en begryp nie, sal hulle ook nie hulle bekeer wanneer iemand uit die dode opgestaan het nie. Nou Lazarus is 'n vriend, is 'n spreek 'n sprekende voorbeeld hiervan. Daar het wel baie in hom geglo, maar die meerderheid het ook nie geglo nie. Lasarus het getuig. Hy het die getuienis uitgedra. Dalk het hy van ondervindings gepraat. Dalk het hy die realiteit van die geestelike in hierdie aardse wêreld aan die mense oorgedra. Nêrens is vir ons opgeteken presies wat het Lasarus gesê nie, maar sy getuienis het skares laat saamstroom. En as gevolg daarvan wou hulle Lazarus ook doodmaak. En natuurlik Jesus presies dieselfde. En toe Jesus opgestaan het uit die dode en die disippels preek met die krag en toe wil hulle die disippels ook doodmaak sodat die evangelie ook uitgeroei word. So wonders en tekens is geen waarmerk dat almal oortuigen word van die evangelie nie. Die een persoon mag dalk oortuig word, maar die ander persoon wat se hart nie met God is nie, wat nie die waarheid in die woord van die Here wil glo nie, sal in elk geval jou vervolg al kom jy met watse kragtige getuienis ook wel na vore toe. Party sal dalk verbaas staan, party sal dalk uit respek vir jou luister, maar jy net sê hulle sal hulle bekeer en ook die aangesig van die Here aanroep, nê, prys die lieflike naam van die Here. So ek dink ons kan verstaan alreeds vanuit die gelykenis van Lazarus want dit is 'n gelykenis en daar's 'n rede waarom dit 'n gelykenis want Jesus het eers met sy sterfting en met sy opstanding uit die dode toe kon mense eers die koninkryk van God ingaan. Almal in die Ou Testament het wel na die doderyk toe gegaan en my volgende program wil ek hieroor praat want Jesus het hierdie gelykenis praat van Lazarus wat wel hemel toe is en op daardie stadium het Jesus nog nie te sterwe gekom nie. So almal wat te sterwe gekom het in die Ou Testament was wel doderyk toe geweest en ehm um, dit is waarom hierdie gelykenis is en dat die dode met die lewende kon gepraat het. Laasereus wat in die hel is, wat met die mense in die hemel met Abraham kon gepraat het, dat die werklikheid daarvan is, daar is so 'n geweldige groot kloof dat hulle wat in die hemel is, nie die smarte van die hel kan aanskou nie en dat hulle wat in die hel is, nie kan kommunikeer met hulle wat in die hemel is en dit is waarom hierdie gelykenis is. Want Jesus het hierdie gelykenis so vertel sodat ons 'n waarheid kan verstaan van die geestelike wêreld wat wel daar is wat op ons wag en dat ons ons keuse moet maak dat as jy en te sterwig kom by dit is wat Abraham vir die ryk man gesê het jy het jou keuse op aarde gemaak jy kan nie hiernatoe kom nie hulle wat hulle keuse vir die Here gemaak het is hierdie kant en hulle kan die sou toe gaan ook om mense uit oor te bring na die koninkryk van God toe nie want dit sal onregverdig wees want ons moet ons keuses alreeds op aarde maak en dit is die kern dis die belangrikste gedeelte so as ons nie op die prediking van die woord gaan bekeer nie kan ons nie sê as daar 'n wonderwerk in my lewe gaan plaasvind gaan ek my bekeer nie want die wonderwerk na tyd begin dit vaag te raak en dan gaan jy weer terugkeer na jou ou lewe toe. So, dit is die gelykenis van die van die van die lasere. So, ek dink al klaar uit dit kan ons perspektief kry dat die dood in die doderyk is die, in die geestelike wêreld. Daar's smarte, daar's vlam. Dis die eerste dood, die tweede dood is by die wit troon oordeel wanneer siele wat reeds in die dood en die doderyk te sterwe gekom het met hulle aardse sterwe gaan voor die troon van God staan en hulle gaan in die poel van die vuur gewerp word. Dit is die dood, tweede dood en die Here sê, "Salig is hulle wat nie deel het daaraan. Dit beteken hulle is vir ewig in God se koninkryk in die hemele, in die paradys, in die derde hemele, hoe ons dit ekof verwoord. Dis wat die Bybel sê hoe dit lyk en ons bly by Bybelse woorde, Bybelse beginsels en ons kom uit ons dromerye uit en uit ons fantasiewêreld uit want dit is wat die woord van God ons leer. Nou weer eens mag jy vandag baie ryklik geseën wees. Amen.